Hallo, my naam is Janine van die Kerk van Radio Kansel en ja, jy gaan karre in die agtergrond hoor, want jy vang my halfpad op my long run. Naweke hardloop ons ver, reën of sonskyn of wat ook al, so as die druppels vir die skerm kom, dit drup terwyl ons hardloop vandag. Maar 'n long run is eintlik 'n great manier. Daar's soveel geestelike goed wat daar gebeur. Twee goed. Jy kan hom of alleen hardloop of jy kan deel wees van 'n wedloop. By wedloop is daar honderde, soms duisende mense wat saam hardloop. En dis anders as daar klomp mense om jou hardloop. Jy hardloop vinniger. Jy hardloop verder sonder om te loop, want daar's 'n klomp mense om jou wat nie net saam lei nie. Dis net jy wil nie sleg lyk nie. So, jy weet, positiewe groepsdruk is een punt. Die ander punt, alleen, as mens alleen hardloop. Ek hardloop baie ver alleen. Ek hou daarvan. Maar dis makliker om op te gee as jy alleen is. Dis makliker om meer te loop en stadiger te hardloop as daar niemand en niks is wat jou druk en wat jou, jy weet, tot verantwoording roep nie. In dit kerk werk net so, Christendom werk net so. Die alleen ding is nie 'n slim ding nie. Dis ook nie baie Bybels nie. Maar ons doen dit wat ons dink ons weet beter en ek hou nie daarvan dat iemand my druk nie. So, ek dink ek aan Spreuke 14:12. Dit sê daar's 'n pad wat reg lyk vir die mens, maar die einde daarvan is die dood. Die Here weet altyd beter. So ja, doen jou alleen ding soms. Maar die Here se wil is kerk, dis gemeenskap. Dis saam saam, nooit alleen nie. Maar toe, jy hoor die karre. Sê vir jou ek's nog nie klaar nie. Ek het een ekstra eiertjie te lê oor daai saam saam, nooit alleen nie. As jy sien iemand in die kerk het stil geraak en het weggeraak, onthou hierdie vandag, so goed as wat dit vir jou is, is dit vir hulle. Wel, gaan kuier, gaan haal hulle. Hulle het dit nodig.